Goeiedag, geliefdes. Ek groet julle in die mooi naam van Jesus. So mooi dag hier by ons vanmôre. Maar nietemin, ek wil net so kort stukkie met julle deel vanmôre. Dit kom so in my hart op dat ek met julle moet praat. Jy weet, ek het gepraat oor die profeseë van Jesus Christus wat waar gekom het in die Ou Testament, wat oor Jesus geprofeteer het en almal het waar gekom. Ek weet, somtyds maak ons as predikers foute. Ek weet nie hoekom nie, maar ons vra maar om verskoning, want daar's 322 profeseë oor Jesus Christus in die Ou Testament wat waar gekom het. En weet julle wat, as ek dink, toe Jesus op die aarde was, het hy sekere dinge genoem. En ek dink aan Lukas 21. Weet, Jesus praat van die dae wat gaan korter word en die dae vlieg verby. En hy gaan dit verkort omdat ons sy uitverkorenes is. Dis wat hy sê, anders gaan geen vlees dit maak nie. Maar daar's 'n stukkie wat ek vir julle wil bylas. Vers 26 praat die Here oor dat die mense van hulle harte sal beswyk. Hoeveel mense kan jy op jou vingers tel vanmôre wat aan hartaanvalle dood is? Baie. Baie. Ons as kinders van die Here moet regtig wakker word en sien dat die Bybel is besig om in vervulling te kom. Is ons gereed om ons God te ontmoet? Want as ons om ons kyk, mense met hart, jong mense wat van hartaanvalle doodgaan. Hoor mooi, die dae vlieg verby. Daar was altyd 'n predikant, 'n pastoor het altyd gesê, ja, jare het dae, maande geword, maande het dae geword, dae het ure geword, ure het minute geword, sekondes is daar nie meer nie. Dit voel so. Dit voel so. Ek wil regtig dit by julle los vandag. Is jy gereed om Jesus te ontmoet wanneer hy op die wolke verskyn? As ons nie gereed is nie, het ons 'n probleem. Mag dit wat ek julle vandag mee gedeel het, regtig julle denkwyse verander. Dink bietjie hieroor. Jesus se koms is nie meer voor die deur nie. Dis in die deur. Ek sê hierdie ding omdat ek lief is vir julle en dis 'n waarskuwing. So kom ons maak reg met die Here terwyl daar nog tyd is. Die woord van die Here sê, is jy gereed om jou God te ontmoet? Hy is op pad. Nie meer baie lank nie. Geniet 'n wonderlike dag. Lief vir elkeen van julle. Jesus liefde.